Hallo julle, ons staan vandag hierso saam met JP Fourie, hierso by die Golfsirkel se event, en ek wil net gou-gou vinnig vir jou vra of jy net vir die mense kan sê, wie is jy? Wat doen jy? En wat dink jy van die Golfsirkel? Gerard, baie dankie daarvoor. Ek is JP Fourie van Fed Properties, maklike FED Properties. Doen eiendomsontwikkeling, doen eiendomsbestuur vir industriële, kommersiële mense, doen residensiële bestuur, body corporates, homeowners associations, estates en so aan. En vir my die groot ding by die golfsirkel, en ek dink is 'n groot ding wat ek en jy op 'n stadium gepraat het oor. Vir my, ek geniet my golf verskriklik baie. Vir my is dit lekker om hier te wees. Ek het nou begin 'n paar deals bymekaar sit en alles, wat vir my baie lekker is, maar vir my is dit die samesyn saam met al die manne. So is Nico hulle nou die kompetisie tussen 'n vierbal wat lekker is. Ja, ons het nou wel verloor, maar dit was die amazingste ding gewees net om te gesels oor wat elkeen doen, wat jou needs is in daai groep. En iemand kom met 'n oplossing ergens. En die groot ding is, soos ek sê, ek is meer as 'n jaar nou al wat ons bymekaar is, wat ons saam golf speel en alles. En ek het nie verwag om in die eerste dag besigheid te doen nie. Maar die besigheid het gekom. Hou aan, jy ontmoet 'n klomp mense en ergens kry jy iemand wat 'n klip vir jou die pad uit gaan rol en al daai goeders. So ek dink die beste ding wat ek kon gedoen is Golfsirkel by aangesluit het. En ek nooi almal, besigheidsmanne, besigheidsvroue, maak nie saak wat se besigheid jy het nie, kom sluit aan by die Golfsirkel. JP, baie dankie. Ek sê vir julle Ons sien baie jou gou dankie. weer. Sien gou weer.